Woohoo! Do it again. Druk bietjie ietsie anders. Waar is die leeuw? Woohoo! Waar is die leeuw? Hoe maak die leeuw? Op die zebra. Woohoo! Op die zebra. Waar is hulle? Blaai bietjie om. Woohoo! Mooi, blaai om. Blaai om. Waar is die leeuw? Nee, waar is die leeuw? Waar is die leeuw? Blaai om. Yee! Nee, jy weet waar is die leeuw, man. Waar is die leeuw?